Jesus in ons. Ons hoop op heerlikheid. Die geheimnis wat verbeer is deur Pilatus. Petrus, soos die verlore seun, het gekies om terug te kom na die Vader se huis. Tog het die oudste broer buite gebly, nes Judas. Kom, en elkeen wat dit hoor, moet sê, kom. En elkeen wat dors het, moet kom. Elkeen wat smag na die lewegewende water, moet kom haal, verniet. Jesus, die passiespel.